As die een wat uit die dood opgestaan het. Ons weet niks en niemand kon vir u oorwin nie. Nie al die magte van hierdie aarde nie, nie die booste magte kon u in 'n graf hou nie. U het opgestaan. U het vir ons nuwe lewe bewerk. U het die oorwinning behaal en u help vir ons om oorwinning te lewe, Here. Dankie dat ons nie uitgelewer hoef te wees aan magte en kragte rondom ons nie, maar dat ons soos u deur die Heilige Gees in 'n nuwe lewe kan lewe en ook so kan deel in die verlossing wat u vir ons bewerk het. I raise a hallelujah in the presence of my enemy. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Yeah, come to fight for me. I'm gonna sing in the middle of the storm, louder and louder. You're gonna hear my praises roar from the ashes. Hope will arise. Death is defeated. The King. I raise a hallelujah with everything inside of me. I raise a hallelujah.
bietjie louer. Sing a little louder. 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 Oh, sing a little louder. Sing a little louder. In the presence of my enemies. Sing a little louder. Louder than the unbelief. Sing a little louder. My weapon is a melody. Sing a little louder. Heaven comes to fight for me. Oh, sing a little louder. In the presence of my enemies. Sing a little louder. Louder than the unbelief. Sing a little louder. My weapon is a melody. Sing a little louder. Heaven comes to fight for me. Sing a little louder. I'm gonna sing in the middle of the storm. Ons koning leef, wat 'n great, great God is hy nie, wat ons help om oorwinnend te lewe, wat wonderwerke doen vandag nog, wat ons deurbrake gee, wat ook al, wat ons nie, weet julle die great ding, ek hoor op in, God los ons nie alleen, is nie hy red jou en hy sê, sien jou eendag in die hemel nie. Wow, wow, dis Paas Sondag, kom ons aanbid om met 'n lekker hande klap, kom ons gee hom eer, kom ons loof hom, kom ons maak sy naam groot. Baie, baie welkom vir almal vanoggend hier, vir alles jy 'n besoeker is. As jy vir die heel eerste keer hier is, kan jy vir jou gratis cappuccino gaan kry daar by die kombuis of 'n ander koffie wat jy graag wil hê, sê net vir hulle en jy dis op die huis en ons is bly dat jy hier is. Vriende, voordat jy gaan sit, wil ek hê jy moet jy moet nog eers 'n paar mense groet, but I also want to welcome our English-speaking friends, visitors and members of the church and to say we love you as well as we love the people streaming the service, waar jy ook al vanoggend is daar, ons op 'n rekenaar, op 'n skerm of op 'n tablet, wil ons vir jou sê, mag dit vir jou ook 'n blessing wees, hier's 'n awesome presence van die Here hier in hierdie huis vanoggend, en ons aanbid hom. Stel jouself voor aan iemand wat jy nie ken nie, en vind gou uit wie die persoon is, en waar hulle bly, en wat moet hulle aangaan. Die manier hoe jy met ons kommunikeer is met 'n kaartjie. Ek gaan aan die einde van die diens weer hieroor sê, as jy meer enige inligting wil hê oor enige iets, kan jy dit vir ons net daar neerskryf. Julle gaan nou 'n klip sien wat oor Moedersdag vir jou iets gaan sê. Dames, is veral vir julle bedoel, kyk mooi, en as jy wil deel raak daarvan, moet jy, daar sal 'n lys wees by die infotoonbank waar jy ingekom het aan jou regterkant, moet jou naam asseblief op daai, ons te beperkte hoeveelheid mense, die hospitaal beperk ons in terme van hoeveel mense hulle kan toelaat in 'n saal, so sorg asseblief dat jou naam opgeskryf is. Kom ons kyk daarna. The same power that arose Jesus from the grave, the same power that commanded dead to wake, lives in us, lives in us.
so uit om jou uit te nooi na die Moedersdag uitreik. Dit gaan werklik hierdie jaar iets besonders wees. Ons het die ongelooflike geleentheid gekry om na 2 hospitale toe uit te reik, na Tygerberg Hospitaal en Karl Bremer. Dit beteken dat ons hierdie jaar 150 pakkies vir mamas en babas op Moedersdag gaan uitdeel. Wat 'n ongelooflike avontuur gaan dit nie wees nie. Wil jy nie inkopie by en deur die week vir ons na Vredelus toe of op Sondag na Vredelus of familiekerk toe van hierdie behoeftes vir ons voorsien nie? Dan gaan ons op die oggend van Moedersdag almal wat nou al begin registreer het vir hierdie uitreik saamneem na Karl Bremer en Tygerberg Hospitaal toe. Ons gaan 'n lekker koffietjie hier saam drink, dan gaan ons na die hospitale toe gaan vir 'n uur daar pakkies uitdeel, vir mamas bid en daar wees vir hulle. En teen 9:30 is ons weer hier by Vredelus sodat ons saam die diens kan bywoon. He carried us across. Wat het hulle doen om die grootste in die koninkryk te wees? En Jesus sê nee, hulle moet eintlik leer wat dit is om die minste te wees. I surrender. Change my soul as mercy and grace unfolds. I surrender. Vriende, die terugvoer is van ons paasproduksie Paradox, dat dit regtig vir mense gebless het. Dit was 'n samenvatting gewees van, of in 'n sekere sin al 'n afsluiting van die surrender reeks wat ons gehad het. En die paradox lê daarin, paradoxe teenstelling, dat om jou lewe te wen, moet jy dit verloor. Jy moet die ou selfsugtige mens verloor en jy moet die nuwe mens in Christus moet jy opneem. Waarmee ons nou aangaan is dat the same power wat daai wat vir Christus uit die dood laat opstaan het, Efesiërs 1, is wat die nuwe mens in jou laat opstaan. Die lewe van die nuwe mens is 'n lewe deur die krag van die Heilige Gees. Ons sien hoe Jesus gekom het voordat hy weggesê, ek los julle nie alleen nie. Ek sien julle nie eendag in die hemel nie. Ek gee vir julle die Heilige Gees en sy krag. The same power that raised me from the dead will raise you in a new life. In 'n nuwe oorwinnende lewe. En dis die lewe wat vir ons bedoel is, liewe vriende. Nie 'n lewe van sukkel en val en opstaan en heeltyd probleme nie. Natuurlik sal dit daar wees, maar daar is 'n krag wat in jou is wat jou hierdie dinge te bowe laat gaan. Wat nie die vreugde en die vrede en die joy kan steel nie. Dis dieselfde krag wat ook ons as gemeente in staat stel om 'n lig vir die wêreld in hierdie stad te wees en om die boodskap van verlossing aan mense uit te dra. Ons is nie op onsself
uitgelewe nie. So julle gaan same power oral sien, jy sal uitdeelstukkies gekry daar oor, ek gaan vir jou net nou meer daar oor inlig. Jy kan hierdie t-shirt gaan bestel vir R100, daar is verskillende groottes wat jy kan aanpas, wat ons volgende week al vir jou sal reg hê, en ons gaan ook ietsie uitdeel aan die einde, want ons wil hê in hierdie volgende 5 weke, moet jy kan fokus op hierdie same power en wat dit beteken. Want liewe vriende, baie gelowiges het soveel probleme dat hulle pap is. Daar is selfs gelowiges wat eintlik geestelik dood is. Dis soos die tannie wat ek in die week van gelees het, dat op 89 reël hulle vir 'n blind date met 'n oomie van 92. En toe sy die aand by die huis kom, vra dogter vir haar ma, maar hoe dit gegaan? Sy sê, nee man, ek moes hom so deur die loop van die aand 3 keer 'n paar klappe gee. Dogter sê, wat ma, het hy vatterig geraak? Nee, ek het gedink hy gaan dood. Liewe vriende, hier is mense vanoggend, en ek weet dit met my hele hart, wat 'n deurbraak in hulle lewe nodig het. Wat 'n wonderwerk selfs nodig het. Hier is mense vanoggend hier wat nodig het dat 'n deur vir hulle moet oopgaan. Dat iets nuuts moet gebeur. Jy voel vasgeloop. Jy voel vasgedruk. Dit voel miskien of die lewe te veel raak, of jou huwelik te veel raak, of jou gesinsopset te veel raak. Of die dinge by die werk te veel raak. Jy het 'n wonderwerk nodig. En dis wat ons vir julle in die volgende 5 weke gaan aanpak. En wat ek vanoggend gaan inlei deur te sê, hoe moet 'n mens voorberei vir 'n wonderwerk? Want liewe vriende, baie mense se idee van 'n wonderwerk of 'n deurbraak is, dis so airy-fairy ding, dit, as ek gelukkig is, sal dit met my gebeur. Dis 'n kwessie van luck. Nee? Dis 'n kwestie soos hierdie one-arm bandits, jy trek hom, en as jy gelukkig is, dan gaan daar 'n klompie munte uitval. Dis hoe baie mense dink oor hierdie geestelike lewe van ons. Hoe berei 'n mens voor vir 'n wonderwerk? Hoe werk 'n wonderwerk? Jesus het 'n klomp wonderwerke gedoen, nie om aandag te trek nie, maar om beginsels neer te sit. So ons gaan elke week na 'n wonderwerk kyk en wat die beginsels is van daar opereer, en ek gaan 'n klompie algemene beginsels vir jou gee wat ek glo verder en dieper ingeslaan sal word in die res van die tyd. Die wonderwerk waarna ons vanoggend gaan kyk is die wonderwerk van die vermeerdering van brode. 'N groot skare mense, dit het laat geword, ons lees daarvan in Markus 6. Toe Jesus uit die boot klim, was daar reeds 'n groot klomp mense by mekaar. Jesus was baie jammer vir hulle. Daarom het hy hulle begin leer. Wat beteken dit? Dit beteken, hy die beginsels van die koninkryk. Hoe lewe 'n mens volgens koninkryk beginsels? Want dit, liewe vriende, ontsluit die blessing en die seën van God in jou lewe. Daar was baie dinge wat hy vir hulle wou duidelik maak, hoe hierdie lewe werk waantoe hy vir ons roep as 'n volgeling. En dis wat vir ons vir jou gaan aanpak in hierdie tyd, beginsels, hoe jy wonderwerke en deurbrake in jou lewe kan beleef. Toe dit begin laat word, sê die disippels vir hom, kyk hoe laat is dit nou al, en ons is hier op 'n verlate plek. Sê die mense moet nou gaan, sodat hulle vir hulle ergens in die naaste dorpies of op die plase kos kan gaan koop. Maar Jesus sê, gee julle vir hulle iets om te eet. Hulle vra toe, waar moet ons so baie geld kry om vir almal te gaan kos koop? Die eerste beginsel, liewe vriende, wat jy van moet kennis neem, as jy 'n behoefte het, moet jy dit erken. Jy moet dit erken, jy moet dit op die tafel sit, jy moet dit in die oë kyk. Jy moet sê,
Ek het 'n probleem met my huwelik. Jy moet sê ek het 'n finansiële probleem. Jy moet wat dit ook al is in die oë kyk en bereid wees om dit by die naam te noem. Al die hulp, selfhulpprogramme, genesingsprogramme, almal begin punt nommer 1 by die kwessie van denial. Ons wil nie somme goed erken wat negatief kan boemerang op ons of wat ons voel eintlik negatief is nie. Dan sê ek nou nie so 'n goeie mens nie. Ons wil nie erken ek sukkel in verhoudings nie. Ons wil nie erken, maar eintlik is ek geestelik dood binne-in nie. Ons hou van voorgee. Ons hou van uitstel. Ja, as dit is so besig nou met my kinders op skool, as my kinders net eers uit die skool uit is. Ja, dit gaan nou so dol by die werk as ek net eers by 'n werk is waar dit rustiger gaan. Ja, as ek net eers klaar studeer het. Dan ons hou daarvan wat die Engelse sê passing the buck. Ja, jy weet, dis eintlik hulle, is eintlik haar probleem, is eintlik sy probleem. Is eintlik my broer wat ons speel die blame game. Ons hou van blameer en van ander eintlik die skuld gee. Liewe vriende, 20 keer lees ons in die Nuwe Testament, ons moet vra. Ons moet vra. Klop en vir jou sal oopgemaak word. Ons moet pleit baie keer. Here, hier's die ding. Here, ek wil deel daarmee. Here, ek kan nie op my eie nie. Here, ek het u ingrype nodig. Die disippels wag tot laat aan. Toe ewe skielik sien hulle. Hulle het miskien gedink daar sal een of ander oplossing kom of die klomp sal vroeër huis toe gaan. En dan kom die Here en hy sê, maar kyk 'n bietjie wat het jy? Kyk 'n bietjie wat het jy? Doen 'n assessering. Wat is beskikbaar? Hy sê vir hulle, hoeveel brood het julle? En ek bedoel eintlik, hoeveel brood is hier in die skare? Kyk, dis 'n interessante vraag wat die Here vra, want hy het nie werklik visse en broodjies nodig gehad om 'n wonderwerk te doen nie. Ek meen in die woestyn het hy sommer die manna uit die hemel uit laat val. Hy kon sommer lekker sandwiches daar uit die hemel uit laat val het. Lekker vullings en al daai goed. Maar hy sê vir die disippels, wat het julle? God sluit altyd aan by wat ons het. Hy sluit altyd aan by ons energie, by ons tyd, by ons talente, by ons geld. Hy sê, wat het jy? Laat ek sien, wat het jy? En hy gebruik dit. God kom en hy vra baie keer die onmoontlike vir ons, maar hy doen dit sodat hy ons geloof kan stretch, kan toets, sê die een vertaling. Hy wil ons geloof toets. Dis hoekom hy toelaat dat die disippels in 'n storm beland. En laat hy toelaat dat jy in 'n storm beland. Hy wil jou geloof toets. Ons lees in Johannes 6 spesifiek dat dit daar so geskryf word. Terloops, hierdie wonderwerk is fondasie, want hy kom in al vier, die enigste wonderwerk wat in al vier die evangelies beskryf word. So met ander woorde, dit moet belangrike punte wees wat hier gemaak word. God weet reed wat hy wil doen, maar hy vra vir jou, wat het jy? Wat het jy beskikbaar? Wat kan jy bydra? En dan die derde beginsel, gee wat jy het. Hy wil hê wat jy het.
Hy doen dit nie los van jou nie. Dis nie maar moet lak te doen nie. Dis nie maar moet kieskeurigheid te doen, Pietie kan, Jannie kry nie. Die seentjie in die verhaal het die held geraak. Hoekom? Omdat hy die meeste padkos gehad het. Waarskynlik nie. Dis maar ou klein fisiekies gewees. Die seentjie die held gehad, omdat dit wat hy gehad het, hy beskikbaar gestel het. Miskien was daar iemand met 'n groot lunchbox, met kanonkop wyn daarin, en al daai tipe van dinge. Maar die seentjie het gegee wat hy het. Liewe vriende, daar's koninkryksbeginsels wat Jesus ons wil leer, soos hy die skare geleer het, waar volgens jy moet opereer, as jy hierdie same power in jou lewe wil ervaar. Byvoorbeeld, een wat julle allemaal ken, God is looking for availability, not ability. That's a kingdom principle. Die een wat ek vanoggend wil noem, wat ek glo fundamenteel is ten opsigte van hierdie situasie, is die wet van saai en maai, wat Jesus baie eksplisiet kom, wat Paulus kom bevestig in Galasiërs, dat wanneer jy min gee, gaan jy min oes in die lewe. Jy gaan min wonderwerke sien, jy gaan min deurbrake beleef, want jy spansie. Jy kyk wat jy uit die lewe kan kry, in plaas van wat jy kan bydra. God gebruik wat ek gee, liewe vriende, en hy vermenigvuldig dit. Die wet van multiplication. Daarin lê die wonderwerk. As jy een koringkorrel plant, gaan daar 'n halm wees. Die wonderwerk kom in, is nie een op een nie, dis nie ek saai een en kry een nie. En dit is hoekom die wonderwerk en die deurbraak kom, dat wanneer ek saai, multiply God dit. Dit werk op alle vlakke so, as jy kritiek saai, gaan jy baie kritiek krag kry in jou lewe. Saai kritiek in 'n huwelik of in 'n verhouding, en kyk wat die effek daarvan is. Dit gaan waarskynlik daai verhouding vernietig. As jy bemoediging en aanmoediging saai in die lewe, sal jy sien hoe ander mense vir jou gaan begin bemoedig en aanmoedig. Tyd. As jy tyd begin saai, as jy, Here, ek gaan tyd maak om met U te spandeer. Here, ek gaan tyd maak om na 'n klein groep toe te gaan. Dan sal jy sien hoe God daai tyd gebruik om jou te vorm en te bou en nuut te maak en te verander en nuwe dimensies in jou lewe in te bring. Here, ek gaan my geld saai. En ek hou rekening met die beginsel van die tiende en jy sal sien hoe God jou finansieel sal seën. Die beginsel van saai en maai. Liewe vriende, as jy goeie gesondheid wil hê, moet jy gesonde lewensbeginsels saai en toepas. Dit is tog nie so moeilik nie. Hou nou ouer raak soos ek, wat gewoond was om my hele lewe sport te doen en aktief te wees, het ek net besef, ek moet op een of ander manier nog aangaan, nou laat ek nie meer kan draffie, en ek kan nie meer dien, maar ek kan nog bietjie fiets ry, so ons ry een keer een week fiets, ek kan ook nie juist meer as dit nie, dan wil my lichaam nie verder nie, en dan besef ek, ou, maar jy raak al hoe stywer, hoe ouer jy raak. So ek gaan een keer een week gou so, vir 20 minute by die gym, net een bietjie strek, ek sweet die eers nie so, ek hoef ek eindelijk te shower na die tyd te en ek het nou so een keer een week Pilates wat ek doen, en vriende, ek voel goed, ek kan daarom nou weer buk om 'n tentpen uit te trek, wat ek voorheen maar moeilik, jy verstaan, jy moet, dit wat jy saai,
Ga jy maai, dit werk ooral in die lewe so. As jy vriende soek, jy voel jy is eensaam, begin om 'n vriend vir ander mense, saai vriendskap, begin om 'n vriend vir ander mense te wees. En hoe jy sal sien, hoe jy vriende gaan kry, en jou eensaamheid gaan verdwyn. As jy emosioneel gesond wil word, en wie van ons is emosioneel volmaak, want ons werk in, raak in 'n gebroke wêreld groot, ons het almal stampe en stote in die lewe beleef, dan moet jy saai daarin en doelbewus energie en tyd insit om te ontdek wie is jy, hoe is jy aan mekaar gesit, wat is die roots in jou lewe, want die vrugte wat jy dra en vertoon, kom uit die roots uit. It's the root, not the fruit. So die root moet aangespreek word. En jy moet daarin investeer. En jy sal sien, hoe gaan jou lewe verander en jou verhoudings met die mense rondom jou, wat gaan verbeter en verdiep. Hoekom is die beginsel van saai en maai so belangrik in die heelal? Is in die natuur, is 'n natuurlike wet en 'n geestelike wet. Hoekom is dit so belangrik? Liewe vriende, omdat dit die hart van God verteenwoordig. En as jy meer soos God wil word, dan moet jy meer begin gee. Dan moet jy meer vrygewig raak. Want in die hart van die kruis lê dat God gegee het sy seun. Sy beste. Hy het gegee. En jy kan nie soos God word en jy kan nie die gesindheid van Jesus Christus ontwikkel in jou as jy nie hierdie hart van vrygewigheid ontwikkel nie. Jy gaan nie deurbrake en wonderwerke somme beleef as jy net wil inpalm en selfsorg wil doen die hele tyd nie. Daar's 'n laaste beginsel wat ek vir jou vanoggend wil sê. Nie net moet jy erken jy het 'n behoefte nie. Jy moet dit op die tafel sit nie. En baie keer moet jy dit teenoor ander mense ook erken, nie net teenoor God nie. En in die genesingsprogramme kom mense in 'n klein groep en hulle erken dit teenoor mekaar. Jy moet ook kyk wat het jy het, wat kan ek bydra? Wat kan ek gee wat God kan gebruik? My tyd, my energie, my planne. Miskien is my planne nie heeltemal reg nie, maar Here, ek probeer. Baie mense sit te wag, hulle is werkloos, hulle sit te wag vir 'n werk en dink iets moet nou uit die hemel uitval. En 'n ander beginsel van, is jy bereid om regtig enige iets te doen? Enigiets, of is jy uitsoekerig? Nee, daai en die, en ek gaan nou nie daai goedjies doen nie, en dit er bring te min in, ek gaan nou wag vir iets waaraan by my statuur pas. God kan nie daarmee werk nie. Kyk wat jy het, wat is beskikbaar, gee dit vir God, en dan die vierde en die laaste beginsel, jy moet 'n verwagting hê. Geloof sonder verwagting beteken niks. Verwag, have an expectation that he will multiply it. Have an expectation. Baie mense het ophou verwag, en dan dink hulle gaan nie seer kry nie. Want jy het al in die verlede verwagtinge en goed gehad, dinge het nie so uitgewerk nie, het was teleurstellend, het was traumaties, het was... Mense het passievol verwagting gehad om 'n kind te kry en dit het nie gebeur nie. En daarmee saam verloor jy ook verwagtinge vir wat ook al nog vorentoe in jou lewe, want dit het nou eenmal nie uitgewerk nie. Dan gaan ek tog nie seer kry nie, dan beskerm ek myself. Ons doen al goed om ons te beskerm teen seer kry. En een van dit is ons gee op. Hoop en verwagting, ons gee dit eerder op, want net nou gaan ek weer seer kry. Liewe vriende, ons lees in Markus 6 vers 42 en 43, dat elkeen het geëet en genoeg gehad om te eet, en na die tyd het daar 12 mandjies oorgebly. God is 'n God van oorvloed, God is 'n God van surplus. Hy wil nie hê ons moet gebrek ly nie. Hy wil hê ons moet genoeg hê.
Hoekom het jy nie genoeg in jou lewe nie? Gee jy jou tyd vir God? Gee jy jou geld vir God? Gee jy jou verhoudings vir God? Wat beteken dit om 'n verhouding vir God te gee? Dit beteken, Here, hier's my verhouding, dit gaan nie goed hier in nie. Ek gee dit vir u. Wys my die beginsels wat u wil hê ek volgens moet lewe. Onselfsugtigheid, om die minste te wees. Dis hoekom mense nie wil gee nie, want dit gaan iets vra van hulle. Wat jy ook al vir God gee, sal hy menigvuldig. Liewe vriende, glo dit met julle hart, ek ervaar dit in my eie lewe, waar ek nou op 'n wonderlike plek in my lewe is, waar ek ook in plek was met kinders op skool en kinders wat sport gedoen het en wat talentvol was en ons baie keer nie geweet het waar gaan die geld vandaan kom om 'n volgende ding te doen nie. Maar ek glo ook met my hele hart as jy die beginsels van die koninkryk en van saai en maai in jou lewe toepas. Ons probleem is ons wil dadelik die effek sien. En ons gaan afsluit die reeks met delayed gratification, met leer om te wag. Maar dit vat niks van die beginsels weg nie. God se beginsels staan vas, liewe vriende. In Markus 10 vers 27 lees ons, vir mense is dit onmoontlik, maar vir God is alles moontlik. Is maklik om dit te sing. Die vraag is of jy dit werklik glo. Wat is die sleutel tot hierdie vers? Die sleutel tot hierdie vers is, God hou daarvan om wonderwerke deur mense te doen. Mense oor wat hy oor jou pad bring. Dis hoekom het so belangrik is dat jy nie op jou eie kan en moet leef nie. Hoekom jy by medegelowiges moet wees. God doen baie keer sy wonderwerke deur hulle. Sonder dat jy dit weet en gaan besef. Ons wag baie keer op God terwyl hy op ons wag. Om vir hom te gee wat ons het. Liewe vriende, ons leef in hierdie stad wat geestelik honger is. Dit voel vir 'n ou of die sieninge net al erger raak as jy nou alweer lees dat mense op 2-3 jaar besluit hulle gaan die kind nou met 'n ander geslag grootmaak en die tipe, ek meen, 'n ou voel later jy kan nie meer glo wat jy lees en wat jy hoor nie. Maar God roep vir ons om 'n lig in hierdie stad te wees. En weet julle, hy kom en dis 'n aandrang wat my baie keer wakker laat lê, wat hy sê, gee julle vir hulle kos. Gee julle vir hulle kos. God gebruik vir ons om in hierdie deel en dit waarvoor hy ons roep om 'n geestelike baken te wees, 'n baken van hoop vir mense. So liewe vriende, ek glo in hierdie volgende 5 weke dat dit 'n gekonsentreerde periode van tyd is en jy sou 'n papiertjie daar gekry het wat vir jou dit wil sê dat ek glo as jy met jou hele hart gaan fokus in hierdie tyd op wat hierdie same power is en jou behoeftes na God bring en ons as gemeente ons behoeftes bring, hoe die same power vir ons deurbrake en goed gaan laat beleef. Maar jy kan nie maar net sommer dink het gaan in die verby gaan gebeur. Daarom wil ek jou uitnooi, soos hier sien, om by te woon vir die volgende 4 Sondae, die diens hierso, die boodskap, die beginsels te vat, in jou lewe in te trek. As jy nie kan weet nie om die diens te stream, as jy nie daai selfde tyd kan stream 10:00 in die oggend nie,
of 6:00 in die aand nie, dat jy dan enige tyd in die week dit kan volg. Lê op YouTube, jy gaan net na ons webtuiste, woep, klik daar, en jy gaan die boodskap kry wat vir jou daar gaan wees. En dan wil ek vir jou vra, as jy nog nie in 'n klein groep is nie, dat jy vir 4 keer in 'n klein groep sal gaan. Want ons gaan geweldig gefokus en geconcentreer daar bedien. Hierdie beginsels. Begin die 8ste. De stemdag. Die aand gaan jy nie meer stem nie, so jy kom nie laat van die werk af nie, as niks wat gejaag is nie, so jy kan dan 'n huiskerk byeenkoms bywoon, 'n klein groep byeenkoms, ons gaan nuwe groepe maak en nuwe mense bysit, so dis 'n baie goeie tyd om dit te doen. Daarvoor moet jy hierdie vormpie vir ons invul. As jy reeds in 'n groep is, hoef jy nie en moet jy nie die vorm invul nie. Dis net as jy sê, ek gaan vir 4 keer gaan ek bywoon. Want God gebruik mense in my lewe. En dan gaan daar vir jou 'n uitreik geleentheid wees, een van die twee of al twee wat jy kan doen. Die twee hospitale op Moedersdag vir ons moeders en dan die Protea Hof makeover wat julle laas sou weet, ons was seker so 120-150 mense. Ons kom, as ek reg is, die 2de Junie by mekaar, 7:00 die oggend, dis 'n Saterdagoggend, en ons gaan en massie af. Daar gaan die vorige aand 'n klomp studente daar slaap en voorbereidingswerke goed doen om net as 'n simbool van God se liefde te gaan uitreik. So liewe vriende, wanneer ek nou hierdie diens afsluit, wil ek hê jy moet so 'n bietjie nadink oor dit wat ek jou gesê het. En jy sal sien daar's vir elkeen so 'n connect kaartjie gegee. En ek wil hê jy moet op hierdie in, jy kan dit anoniem doen. Jy hoef jou naam by te sit nie. Agter waar staan my behoeftes. Dat jy jou daar jou behoeftes sal neersit. My behoefte is dat my kind die Here moet vind. My behoefte is om 'n werk te kry. My behoefte is dat my gesondheid sal verbeter. Wat ook al jou behoefte is, sit dit vanoggend voor God. Vra God om iets daaraan te doen. En dan gaan jy dit net nou in die bordjies gooi, sodat ons kan weet wat die behoeftes is wat in jou hart te leef en dat ons kan bid daarvoor. En dat God 'n ding in jou lewe in hierdie volgende tyd sal doen. En dan gaan ons kans gee in die dienste vorentoe dat daai bord 'n storiebord gaan word. En waar jy kan gaan neerskryf wat God in hierdie tyd in jou lewe gedoen het. En weer eens, jy hoef nie jou naam by te sit nie, maar waar ons dan kan sien en ervaar dat God lewe, dat hy in beheer is, dat hy klaar 'n plan vir jou gehad het. Liewe vriende, maar dan dat ons ook so vir God sal gee dit wat ons het en ons verskonings en ons uitstel en ons afstel en ons blameer een kant toe sal sit. Ek gaan vir jou kans gee om sommer daar rustig aan te vul terwyl die musiekgroep vir ons met 'n lied gaan bedien. Skryf dit daar neer, sit jou lewe voor die Here, kyk wat jou behoefte is, vra vir die Here dat hy in jou lewe sal kom doen dit wat jy nodig het op hierdie oomblik. I can see raging at my feet, can't feel breath of those surrounding me. I can't hear sound of nations rising up. We will not be moved. We will not be moved. Daar's 'n potlood voor jou, is nie een by jou het nie. In die sakkie daar voor jou is daar 'n potlood. Neem dit gerus op en skryf daai behoefte en need neer. Can walk down this dark and painful road. I can face and feel the unknown. I can hear.
dreamed of the commands that we is in us, is in us. God's kracht gaan nie competeer met jou kracht nie. As jy in eie kracht goed wil doen en probeer recht kry en recht ruk en recht skit, hy gaan nie competeer daarmee nie. Is of jou kracht of sy kracht. That moves mountains when he speaks. Same power that can calm a raging sea lives in us. Lives in us. Lives in us. Lives in us. We have hope. Promises are true in His strength. There is nothing we can do, yes we know. There are greater things in store. We will not be overtaken. We will not be overcome. See by the power of Jesus from the grave. That moves mountains when he speaks. See, God, that can calm a raging sea, lives in us, lives in us, lives in us, lives in sal wees. Waar ons vier die feit dat U uit die graf uit opgestaan het in 'n nuwe verheerlikte liggaam en dat U ons saam wil laat opstaan in 'n nuwe lewe. 'N lewe gevul met die krag van God. 'N lewe waar ons bo ons probleme kan leef. 'N lewe waar U vir ons deurbrake gee, 'n lewe waar U vandag nog steeds wonderwerke doen. En ons wil daai lewe soek, Here. Ons wil daai same power soek. Ons weet dit gaan nie maar net toevallig oor ons kom nie. We don't believe in luck. We believe to position ourselves according to your principles and according to your word as your children. And we know that you will supply in all our needs, more than enough, with leftovers. Vriende, voordat ons nou 'n laaste lied gaan sing, wil ek net vir jou vertel van die offergawe. En dat ons ook God vertrou vir surplus ten opsigte van ons begroting. En ons gaan so op 'n gereelde basis vir jou terugvoering gee van waar staan ons in terme van ons begroting, want ons glo God wil ook hê jy moet saam met ons verantwoordelikheid daarvoor vat. En ons het maart, april se syfers en dit was maar twee die mekaar maande met 'n skoolvakansie en Paas naweek en al van hierdie soort van goed, ouens wat meer uitgawes maak om op vakansie te gaan en alles. So, ons ek het dit in ons staan na 2 maande op 92% van ons begroting. So ons is so 8% onder ons begroting vir die eerste 2 maande. En ons het reeds 95%
wat verlede jaar gegee is, van die werklike inkomste verlede jaar, het ons 95% gekry. So dit net mooi die 3% wat ons die begroting mee opgeskuif het, wat nou ook as 'n verdere tekort ingekom het. So ek wil vir jou vra, wanneer jy gee, nie net nou in die bank nie, want dis eintlik maar net eksemplaries, wanneer jy gaan gee as 'n kind van God, dat jy ook sal gee soos die seentjie gegee het in hierdie verhaal, in die wonderwerk wat gebeur het met die brode en die vissies. Ons sien hy het gewillig gegee. Ons lees in Matteus dat hy aangebied het. Hy het gekom en gesê, hier. Hy is nie gelek of gesoebat of gedreig nie. Hy het kom aanbied. Ons sien hy het blymoedig gegee. Hy het nie, die woord sê uitdruklik, God het die blymoedige gewer lief. En ons sien hy het dadelik gegee. Hy het gesê, ag, as ek eendag my bonus kry, of as ek erf, of as ek aftree, gaan ek gee nie. So, daar is verskillende maniere, jy sou so 'n koevert gekry het. Kontant is deesdae verreweg die minste wat ons inkry, EFT, Zapper, al die maniere van gee, is op hierdie koevert. Neem het huis toe, bid. Wat is die bydrae wat God wil hê jy moet saai in hierdie gemeente, sodat ons vir hom 'n lig vir die wêreld kan wees, dat ons mense kan help om verlossing te ervaar en om gesond te word en om heel te maak. Jy kan alles nou in die offergawe bordjie sit, jou briefie vir om deel van 'n huiskerk te raak, jou koevert, en dan vir Moedersdag moet jy by die info toonbank gaan aanteken. Die mense wat by die doop betrokke is, net hierna kan net agterbly, want nou almal uitgaan aan die einde van hierdie lied wat ons gesing het, en dan kan hulle net vorentoe kom. Kom ons sluit af met hierdie lied. I raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. In hierdie tyd wil ons hê jy moet fokus saam met ons op hierdie Same Power. Daar is so
vierhoutjie dosie, jy kan maar jou vuur ook al mee aansteek en laat jy dink, daar is a same power wat in jou opereer as wat Jesus uit die dood laat opstaan het. Mag het jou bless, mag het vir jou deurbrake bring, mag het vir jou wonderwerke laat beleef, ons bid saam met jou, glo saam met jou, hoop saam met jou, en mag dit vir jou een wonderlike dag wees, omdat die genade van Jesus Christus oor jou is. Nie omdat jy iets verdien nie, en die liefde van die Vader met jou gaan, en die Heilige Gees in jou woon, wat die same power in jou leven indra. En Godse kinders neem het op, die hart op saam te sê, Amen. Sing a little louder. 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 Middle of the storm.